Hier heb je een beetje af, hè? Dat is al lekker. Dan heb je hier richtje. Neem het voor jou af. Mensen, wat ver. Mensen, wat hier dit. Ik zeg nog wel een lekker. Proepen. Ach, ja. Ach, je. Kijk hoe mooi lijkt het aan, hè? Ik ben bezig om een speciale plek te maken. Dat is lekker redelijk baan, hoor.
Oh ja. Hij durft hier alleen in gasten tafel. Jouw doel weet niet gestrekt met je in de trek. Zo, dat tafel. Paar mooi. Meet. Paki. En dus een omstof en allerlei. Opvangers. Nee, nee, jullie moet dit doen nie. Hou jullie hand palms, ouwens. Ja, so. Ja, so. Ach, sies, jullie is lelijk nou. Hij gaat loop, hoor. Laat papa kijk af. Hey! Ja! Ik vat het zijn lip. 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 Nader, hy kan seer kry sy nekkie, hoor. Papa, hoog, hoog, sy kry, sy nekkie kry seer, ouwens. Die nekke, die doringdraad maak sy nekkie seer, hou hoog. Hou hoog. Kom nie, kom nie. Ga nader. Ach, ek weet nie. Nader aan hy, nader aan sy nekkie kry seer. Hy kan nie byt jou nie. Precies jylle maak nie. Jy hoes, hy kan dit al my genoem. Jy sien, hy kry hom nie gevat as jy hom so sit nie. Sies, die arme ding hou het nader. Sy nek kry seer. Nee, die nek! Geef hom nog. Geef hom om, ek kan! Kom, papa so, ja. Papa so, op. Ai, nee, hy kry seer, hoor. Hy het hom nou seer gemaak. Ach nee, geef hom maar. Ja. Is dit vir julle se gasthuis? Waar hulle vir die nag gaan bly na die troue. Hoop dit is baie lekker. Dit is 'n kamer.
spammooi. Zet een beetje. En zet vallen hier zo. Op je bed van een mooi gemak. Lekker. Dat is hier rare champagne niet. Dus lekker mooie glazen. Twee horkjes. Enige vrouw. Je moet vrouwen vrouwen zijn. Vraag. Ja. Dit niet lekker vrouw. 47 x 3. Ja. Dat is wel een. 47 vrouw niet. 47? Ja. 143. Ja. Nog jij weet hoe ik het. Dat weet. Wat is het? 47 maar waar gebeurt vandaag? We zitten 47. Hoe lang wacht jullie? Hoe lang gaan jullie nou uit? 6 jaar. Jong. 3 maanden. Heel. Ze is al een tijd. Ons kind elkaar al 13 jaar. Heel. Toen was ik. Toen was niemand. Toen was jij nog eerst geboren in die andere. Wat? Toen hadden we elkaar leren kennen. Maar niet toen jullie uitgegaan hebben. Jullie uitgaan toen was ik 4 jaar oud. Jullie beginnen uitgaan toen ze aan de rebel was. Is dat niet? Jo, dit voel uit. Yes. Daddy! Yes. Who's the man? I'm the man. Ik plaaswerker bij arm zo. Ik kon tegen een beetje min wees, zo raak met hier goed aan. Ze zei vandaag is die groot dag. Vandaag is die groot dag. Wat zou ik ze laten? 7 januari. 7 januari. 2012. Oh ja. Maar zo. Er zit een paar woorden wat ik moet onthouden. Kan, mag, moet, wel. Zo laat ze nou. Nou, hier is 11:15. Het jaas. Nee, hier is nog een amper rij. Ja, daar is nog een leeftijd oor, man. 4 uur. Night zit nog een palkje verder. Hoeveel wat zit de score? Kort nog 150 achter Cobras. 7 palkjes. Hoeveel die Cobras toch kreeg? Het is meer dan 250. Denk zo, ja. Mama, fiancé. Mama. Let's begin swingies. Can I have a
Bruidegom se ouers. Voorgenome huwelik met die bruid Inge Therese Kats is. Aanvaar jy allemaal wat hier teenwoordig is as getuies dat jy haar tot jou wettige vrou neem. Dis sodat allemaal mooi hart en duidelik kan hoor wat is jou antwoord. Ja. Is dit lekker sterk? Ja. Nou wil ons jou vra om dit hardop te beloof voor God en sy gemeente. Voor God en sy gemeente. Beloof ek liefde en trou. Beloof ek liefde en trou. Vir altyd en in alle omstandighede. Vir altyd en in alle omstandighede. Aan my bruid Inge Therese Kats. Aan my bruid Inge Therese Kats. Ai, hierdie doopname is al so lekker. dis my baie mooi. Inge Therese Kats, verklaar jy dat sover jy weet, daar geen wettige bezwaar teen jou voorgenome huwelik met die bruidegom Rocco de Wil van die kerk is. Aanvaar jy allemaal wat hier teenwoordig is, as getuies, dat jy hom tot jou wettige man. En dis so dat allemaal mooi duidelik kan hoor, wat is jou antwoord? Ja. Ah. Dan hardop ook hier voor allemaal, voor God en sy gemeente. Voor God en sy gemeente. Beloof ek liefde en trou. Beloof ek liefde en trou. Vir altyd en in alle omstandighede. Vir altyd en in alle omstandighede.
my bruidegom Rokou de Wil van die kerk. Inge, jy kon dan nog vir ou Laas oom is. Dit is my wonderlike voorreg, jy kan nou aan mekaar die regterhand gee. Ek verklaar hiermee dat Rokou de Wil van die kerk en Inge Therese Kats wettig getroud is, gee nou aan mekaar die ringe as teken van julle liefde en eenheid as manne. Regte ding om te doen. Ek sê toe vir ons om jou TV-lisensie te betaal. Ja, sê is die regte ding om te doen. Maar ek moet sê toe ek vanaand na in die veld sit en jy drink gelijk of jy so aangesweef kom. Toe weet ek vir die eerste keer wat hy bedoel het, want vir het ruid so mooi soos jy, is het verseker die regte ding om te doen. Ek dink ons geef wel lekker aan het klas in die veld.
Ek kan nou met eerlijkheid in my hart sê, hierdie ouwtjie voor my. My skat, jy is die prachtigste meisie, vrou, bruid, wat ek in my hele lewe nog gesien het. En sy sê, Hans, maar ek het een das, ek gaan hom nou om sy mond dra. Hy is nou daar as ek. Inge, ek sê, nou toe ek hier sit en ek hoor om Christus se woorde van julle vier dogters, toe besef ek, ek het rarig een stukkie goud wat langs my langs haar tafel sit. Ek het rarig een stukkie goud en die stukkie goud kom nie, hy kom nie uit die mynheid nie. En as ek so na jou kyk, en Jolani wat ook die mooie woorde gesê, dan jou male, jy van jou ma en van jou pa eienskappe, en het, om Christo het al voorheen genoem, hardwerkendheid, ek ken nie een mens wat meer hardwerkend is as jy nie. En my akademie was nie altyd op standaard nie, en ek moet vir julle sê, met eerlikheid van een jaar en een half terug, wat ek en Inge saam is, my akademie het rarig omgegaan. Ek het nie meer herin nie. En dit is rarig iets wat jy by jou pa gekryk, en jy is rarig hardwerkend, en jy sal altyd een bykie extra doen, jy sal altyd die extra tree gee, die 115%, jy sal altyd net een bykie meer gee. En die liefde wat jy van jou ma gekryk, dan die Tessie, ma Tessie, wat jy van jou ma gekryk, Inge, jy is altyd gasvry en liefdevol, nie net teenoor my, nie teenoor allemaal wat in ons, wat daar by ons kom en in wie ons in aanraking. En dit begin vandag, en dit het al een rikkie, ons is ook nou al een lang tyd saam, ons het al die fondament so min of meer gelê, maar na vanavond, na vandag, in die stoel, na vanavond, Inge, ek weet ons huisie, ons huwelik, gaan perfect wees. Ons gaan hard, ons gaan stoei, ons gaan miskien met mekaar bykie hard praat, maar ek weet ons gaan rarig baie gelukkig wees. En dan wil ek net, hierdie aand is nie moontlik sonder met, hierdie aand is rarig nie moontlik sonder mense, oom Johan, pa Johan. Pa, baie dankie. Kijk, dit is nou 3 weke se harde tyd dat ons hier gesweet het. Adriaan, het jy nie vanoggend hard genoeg gesweet? He? Ek het gehoor, hier soos nog 'n paar dromme wat jy nie hier so in die hoekie, hier soos installasie, maar jy net ons 'n paar goedjies kan doen, hoor. Ons het rarig hard gewerk, en oom, dit kom nie net van 3 weke af. Pa, paar